Die mense moeite jaar in en jaar uit, bring vir hom geen profyt nie. Sy gejaag na sukses, na geld, na geluk en seksuele plesier. Dit alles bring hom nêrens nie. En dan is daar ook diegene wat sê, nou het ek genoeg gehad. Ek het nou hard genoeg probeer om hierdie verhouding te red. Hard genoeg probeer om 'n sukses van my werk te maak. Hard genoeg probeer, dis alles te vergeefs. Ek wil nie meer lewe nie, laat ek maar dan 'n einde daaraan maak. Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, op hierdie dag wat U beskik het, aanbid ons U vir U skepingsmag. Aanbid ons U dat U die een is wat hemel en aarde en daardie ongelooflike ganse hemelruim wat geen einde het nie, dat U dit alles gemaak het deur die woorde van U mond, dat U dit ook steeds in stand hou, hier op aarde die winde bestel wat die wolke oor die oseane gaan haal en reën op die aarde laat val. U wat ook verder die hele wêreldgeskiedenis in die hand hou en van die kleinste besonderheid, elke insek wat leef en wat sterwe, elke mens se lewe in U Vaderhand vashou. Dit gaan ons verstand te bowe. Dit gaan ons verstand te bowe dat U in die waarheid op 'n deel van hierdie mensdom neergekyk het en dat U hulle in genade aangesien het. Mense wat geen verdienste gehad het nie en nog steeds geen verdienste het. Dat U die God is wat U volk in Egipte land raak gesien het en hulle lyding en hulle swaar kry en hulle ellende en U self deur die Sien Jesus Christus oor hulle ontferm het. Hulle uit daardie toestand uitgehaal het en vir hulle 'n wonderlike toekoms beskik het. Ons kan dit nie verstaan nie en ons moet saam met die apostel Paulus uitroep, wie was U raadsman gewees? Wie kon dit bedink het? Dat U deur die Sien Jesus Christus hulle sonde uitgewis het, die bloed van die lam hulle sonde bedek het. Ons dank U dat ons vanoggend in die teenwoordigheid mag wees en ons dank U dat ons kon luister na die woorde van die wet, want dit is die woorde wat lei tot die lewe. Die wet wat nie swaar is nie, wat lig is. 'n Wet wat U deur die Heilige Gees in ons harte laat spreek en ons lewens verander. En het ons dit nie steeds nodig nie. Want op hierdie woestynreis na die beloofde land is daar nog steeds soveel versoekinge, soveel murmureringe en soveel van ons wat terughinker na Egipte land. Ons dank U dat U ons deur hierdie jaar gedra het en dat U getrou soos U is, U woord laat bedien het. 2 keer op elke Sondag Sabbat. Ons dank U daarvoor. Ons dank U dat ons kan terugkyk op 'n jaar van genade en sien dat U getroue en 'n liefdevolle God was. Wat ten spyte van ons hierdie gemeente, maar ook U kerk oor die hele aarde in stand gehou het. Ons bid dat die Gees van die Here Jesus Christus nou sal spreek en dat die woord vir ons duidelik sal wees, maar meer nog dat ons dit sal hoor en glo. Dankie vir die vergifnis van sonde wat hierdie geleentheid moontlik gemaak het. Amen. Ons skriflesing kom uit die
Ou Testament, uit die boek Prediker. Die boek Prediker, die heel eerste hoofstuk, die inleiding tot hierdie boek. Opskrif daarso, alles is tevergeefs. Prediker 1 vers 1, die woorde van die prediker, die seun van Dawid, die koning in Jerusalem. Alles tevergeefs, sê die prediker. Alles tevergeefs. Dit is alles tevergeefs. Wat 'n voordeel het die mens van al sy moeite, waarmee hy hom vermoei onder die son. Die een geslag gaan, en die ander geslag kom, en die aarde bly vir ewig staan. En die son gaan op, en die son gaan onder, en hy hyg na die plek waar hy opgaan. Die wind gaan na die suide, en slaan om na die noorde, gaan altyd weer rond, en die wind keer na sy kringloop terug. Al die strome loop in die see, en tog word die see nie vol nie. Na die plek waarheen die riviere loop, daarheen loop hulle altyd weer. Al die dinge is so vermoeiend. Geen mens kan dit uitspreek nie. Die oog kry nie genoeg van sien nie, en die oor word nie vol van hoor nie. Wat gewees het, dit sal daar weer wees. En wat gebeur het, dit sal weer gebeur. En daar is glad niets onder die son nie. Is daar iets waarvan 'n mens kan sê, kyk, hier, dit is nie. Dit was lankal daar in die ou tyd wat voor ons gewees het. Daar is geen nagedagtenis van die voorvaders nie, en ook van die nageslagte wat kom, sal daar geen nagedagtenis wees by die wat daar later sal wees. Ek, prediker, was koning oor Israel in Jerusalem, en ek het my hart daarop gerig om met wysheid te ondersoek en na te speur alles wat onder die hemel gebeur. Dit is 'n moeilike taak wat God aan die mense kinders gegee het om hulle daarmee te kwel. Ek het al die werke gesien wat onder die son gedoen word, en kyk, dit was alles tevergeefs in 'n gejaag na wind. Wat krom is, kan nie reguit word nie. En wat ontbreek kan nie getel word. En ek het met myself gespreek en gesê, kyk, ek het groot en altyd groter wysheid verwerf bo almal wat voor my oor Jerusalem gewees het, en my hart het baie wysheid en kennis gesien. Maar toe ek my hart daarop gerig het om wysheid en kennis, onverstandigheid en dwaasheid te leer ken, het ek ingesien dat dit ook 'n gejaag na wind is. Want by baie wysheid is baie verdriet, en wie kennis vermeerder smart. Dit is die woord van die Here, en ons lees tot sover daaruit. Kom ons kyk weer na verse 2 en 3 van die eerste hoofstuk. Alles tevergeefs, sê die prediker. Alles tevergeefs, dit is alles tevergeefs. Wat 'n voordeel het die mens van al sy moeite, waarmee hy hom vermoei onder die son. Broeders en susters, die jaar lê voor. Op die oog af lyk dit na net nog 'n jaar, soos al die ander jare. Daar sal nuwejaarspartytjies wees, en daar sal klappers wees, en die honde sal ontsteld wees, en vir baie sal daar dan die volgende dag die gebruikelike kopseer wees. En die advertensies in die winkels sê al reeds terug skool toe. Terug skool toe, en vir baie is dit ook eersdaags terug werk toe. En so warm soos dit elke jaar is, so warm sal dit vir jaar wees. 'n Jaar soos al die ander jare. Nog 'n jaar van soeg en sweet lê voor. So was dit verlede jaar, en so sal dit volgende jaar ook wees. Alles vergeefs, sê die prediker. Alles kom tot niks. Jy weet, hierdie gevoel ken elke kind wat al by die see 'n sandkasteel gebou het, net om te sien hoe die inkomende gety dit platvee. Alles tevergeefs.
moeite, jaar in en jaar uit, bring vir hom geen profyt nie. Sy gejaag na sukses, na kennis, na mag, na geregtigheid, na geld, na geluk en seksuele plesier. Dit alles bring hom nêrens nie. Geslag te kom en geslag te gaan, en dit wat deur die een geslag vermag is, sal nie deur die volgende geslag onthou word. Dit is asof die natuur ook hierdie vrugteloosheid en hierdie eentonigheid echo. Die op- en die ondergang van die hittige son, die voortdurende draai van die wind, die oneindige voortstroom van die water na die see, en die see word nooit vol nie, en so bereik die mens ook nooit vervulling met al sy inspanning. En so dwing die prediker ons om die vraag te vra, is al ons inspanning dan te vergeefs? In ons soeke na die antwoorde in die skrif op hierdie vraag, moet ons 3 vorme van werk in ag neem. Daar is die mens se werk, daar is God se werk, en dan is daar die werk van God se medewerkers. Kom ons kyk eers na mensewerk. Alles is te vergeefs, ons geen wins, geen voordeel uit al die mense ondernemings en moeite hier op aarde nie, as niks niet onder die son nie, en alles wat was sal weer wees. In ons samelewing wat in alle opsigte sukses najaag, sal die mense sekerlik vir die prediker sê, man, jy is daarom baie negatief, ruk jouself reg. Gee ons eerder 'n opbeurende boodskap. En so was dit meer as 2000 jaar gelede, toe die Joodse rabbies gesê, haal hierdie boek uit die Bybel uit. Dit dien net om die volk nog meer depressief te maak. En dit is inderwaarheid asof ons die prediker kan sien glimlag, want daar is niets onder die son. En tog is die prediker nie die enigste stem in die Bybel wat so praat nie. Dawid het self in Psalm 39 geskryf, Here, U het my dae 'n paar handbreedtes gemaak, en my leeftyd is soos niks voor U. Ja, as pure nietigheid staan die mens daar. Die mens leef soos in 'n droom, en hy sloof hom af vir niks. Hy gaar op, maar hy weet nie wie dit sal kry nie. En so het Job ook uitgeroep in die onthou vir Job, ja, my dae, het hy gesê, was gouer as 'n hardloper, hulle het weggevlug, sonder om voorspoed te sien. En in die brief van die Romeine, wat ons verlede week gelees het, die 8ste hoofstuk, skryf die apostel Paulus, skryf hy daar van die sigtende skepping en die sigtende gelowige, mens en skepping verlang beide daarna om nuut gemaak te word. Van Adam se tyd is al ons arbeid stryd en moeite. En na lewe van stryd en moeite kom die woorde, stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. En so kom en gaan die geslagte, soos die prediker sê. In die geslagsregister van Adam in Genesis 5 lees ons van die seun van Moeg. Moeg het daardie seun Noeg genoem. Noeg het Laat gesê, want hierdie seun sal ons opbeur in hierdie harde werk met ons hande en die swaar kry op die grond wat deur die Here vervloek is. Wat is die sin van dit alles wat die prediker weet? En op hierdie vraag het baie mense al deur die eeue antwoorde gesoek, saam met die prediker. Vir die Hindoe en die New Ager lê dit in 'n geloof in die reïnkarnasie. Jy kan deur goeie werke en deur meditasie jou stand in die volgende lewe verbeter. Jy kan self soos God word. Ander, baie Grieke het weer in Paulus se tyd gesê, dat ons eet en drink, môre sterf ons. Ook hulle soort is vandag met ons. Ons sien dit met elke feestyd. En dan is daar ook diegene wat sê, nou het ek genoeg gehad. Ek het nou hard genoeg probeer om hierdie verhouding te red.
Hard genoeg probeer om 'n sukses van my werk te maak. Hard genoeg probeer, dis alles tevergeefs. Ek wil nie meer lewe nie, dat ek maar dan 'n einde daaraan maak. En u ken sekerlik ook mense wat so redeneer. Baie van hulle is nie meer vandag saam met ons. So geliefdes, ons kan nie die boek Prediker uit die Bybel wegneem of wegwens nie. Die Prediker stel harde feite. Onder hierdie son, onder hierdie hemel is daar geen voordeel in die mense inspanning nie. Alles is tevergeefs, alles is gejaag na wind. En dit dwing ons op ons knieë. Dit dwing ons om op te kyk, verby hierdie son, verby hierdie hemel. Dit dwing ons om die antwoord te soek by die God wat hemel en aarde geskaap het. En daarom kyk ons nou na God se werk. Ons soek saam met die Prediker 'n antwoord. En in hierdie soektog het ons een voordeel bo die Prediker, want hy het die antwoord gesoek in 'n tyd van lamplig en skadubeelde, 'n tyd van beloftes wat nog nie in vervulling gegaan het nie. Ons daarenteen het die lig van die volle openbaring, God se volle openbaring, die lig van die hele evangelie wat ons op die probleem kan laat skyn. Dan val dit ons op, ons sit nie net met 'n werkende mens te doen. Ons lees ook in die Bybel van 'n werkende God. Jesus Christus het dit self ook baie duidelik gestel, my Vader werk tot nou toe en ek werk ook. Johannes 5. En wanneer die Prediker ons wys na die gang van die son en die vol riviere, dan bevestig die Here Jesus in Matteus 5 ons aandag op die God wat dit alles laat gebeur. En die groot genade wat daar agter skuil. Dan sê hy, God laat immers sy son opkom. En hy laat dit opkom oor die slegtes en die goeies. En hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. Sonder ophou werk God. Sy voorsienigheid, deur die werk van sy genade. Die Here is die ewige God, hy is die skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie en hy raak nie afgemat nie, so skryf Jesaja. En op geen duideliker manier kom God se werk beter na vore as die werk van sy Sien hier op aarde nie. Jesus Christus, wat self soveel moeite gehad het. Hy het die skares gesien en hy het innig jammer vir hulle gevoel. Omdat hulle moeg en uitgeput was. Dis Matteus 9. Tot hierdie mense rig hy die uitnodiging, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. En die werk wat sy Vader vir hom gegee het, die het hy volbring, tot aan die einde. Met albei hande vasgespijker, het Jesus nog steeds gewerk, steeds ons sondes gedra, steeds vir ons ingetree en vir ons om vergifnis gebid. Met sy laaste krag het hy ons die ewige lewe geskenk. En waar die Prediker sê, daar is niks nuut onder die son nie, kan slegs Christus teenoor die Prediker staan en sê, kyk, ek maak alles nuut. En na Christus se hemelvaart werk sy Gees onder ons sonder ophou. Hy vertroos, hy bemoedig, hy herinner ons aan die woorde van Jesus, hy oortuig ons van sonde, hy oortuig ons van geregtigheid, hy oortuig ons van oordeel. En wanneer die Prediker sê dat God hom 'n moeilike taak gegee het om hom mee te kwel, dan moet ons weet, dit is God se Gees wat in hom werk. Dis die Gees van God wat hom dryf om na die sin van die lewe te soek. Dis die Gees van God wat hom wys hoe vrugteloos die mens se werk is. Dis die Gees van God wat daardie mens uiteindelik op sy knieë dwing. En dan moet ons ook erken, dit is hy, die Heilige Gees wat ons leer bid, Abba, Vader.
Dit is van die Heilige Gees van wie Paulus getuig wanneer hy aan die Filippense skryf. Hy sê, want dit is God wat in julle werk, om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehae. En wanneer Jesus vir Nikodemus onderrig aangaande die Gees, dan vergelyk hy die Gees met die wind. Dan is dit nie die wind wat die prediker beskryf nie die doellose eentonige wind nie. Dit is 'n wind vol misterie. 'n Wind vol van die skepende en herskeppende krag van God. Dit is 'n wind wat waai waar hy wil, jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom of waarheen hy gaan nie. En dis 'n wind wat vanaf Pinkster in ons harte inwaai, 'n wind wat vanaf Pinkster 'n nuwe volk van God bymekaar roep. 'n Wind wat ook hier by Matlabas gesorg het, dat hier na eeu nog, dat hier nog 'n gereformeerde kerk is. Ten spyte van al die sondige gemeentelede oor al die jare. 'n Wind wat deur al die eeue die gelowige aan God se woord gebind het. Wat deur al die eeue die kerk toegerus het vir 'n taak, vir die werk wat die opgestane Christus aan hulle opgedra het, gaan dan heen na al die nasies toe, maak disippels van die mense en doop hulle in die naam van die Vader en die Sien en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel. En dit bring ons by die laaste punt. Ons kyk ook na die werk van God se medewerkers. Slegs God se werk is die moeite werd. Dit het ons in die vorige punt gesien. Slegs God se moeite is nie vrugteloos nie. Slegs die werk van God is nie tevergeefs nie. En daarin is ons medewerkers. Dis wat Paulus die gelowiges in Korinthe noem. Medewerkers in diens van God. 1 Korintiërs 3 vers 9. Let wel geliefdes, nie medewerkers langs God nie, maar medewerkers in diens van God. Vir hulle wat in Christus verlos is, vir hulle wat in hom leef en werk, is daar 'n ander antwoord op die vraag na die sin van al ons moeite. Wat 'n wonderlike voorreg om 'n medewerker in diens van God te wees. In 1 Korintiërs 15 sê Paulus dat die gelowiges standvastig moet wees in die werk van die Here, omdat hulle weet dat hulle arbeid in die Here nie tevergeefs is nie. Die arbeid in die Here is nie tevergeefs nie. En tog moet die apostel die Korintiërs vermaan om standvastig te wees. Hoekom vind hy dit nodig? Omdat hy weet dat ons as medewerkers ook moedeloos kan word. Omdat hy weet dat die duiwel ook die logika van die prediker kan misbruik om die gelowige van sy roeping en van sy taak te vervreem. Dit het hy met God se profete gedoen. En onthou nog vir Jeremia hoe hy uitgeroep het: waarom het ek tog uit die moederskoot voortgekom om net moeite en kommer te sien? Hy was een van die Here se groot profete. En kort nadat die Here vir Elia die groot oorwinning op die berg Karmel geskenk het, sit Elia onder die besembos en hy kla en hy sê dis alles tevergeefs en wil nie meer leef nie. So medewerker van God te wees, om in sy diens te wees, is nie maklik nie. Daarom moet die gelowige standvastig wees, ook wanneer die duiwel met 'n prediker tipe logika na hom toe kom. Daarom is daar ook telkens die oproep in die skrif: bemoedig die klein gelowiges, ondersteun die swakkes. Dit is ook deel van die gelowiges se sinvolle werk in diens van die Here. Liefde broeder en suster, wanneer laas het u 'n medegelowige bemoedig? En dit is wat Paulus ook doen wanneer hy aan die Filippense skryf. Hy noem hulle sy medewerkers wie se name in die boek van die lewe opgeteken is. En dan word ons herinner dat die prediker geskryf het: daar is geen nagedagtenis van die voorvaders nie,
En oor die nageslagte wat kom, sal daar geen nagedagtenis wees nie. As medewerkers van God is daar vir ons meer as net 'n nagedagtenis. Ons weet, ons name is opgeskryf in die boek van die lewe. Ons is erfgename van die ewige lewe, die nuwe hemel en die nuwe aarde. Ten slotte, geliefdes, moet ons onsself afvra, hoe sien my werk daaruit? Is my moeite, my inspanning nie dalk te vergeefs nie? Sluit ek die jaar af en begin ek die nuwe jaar in diens van die Here? Of is ek vasgevang in die doellose sirkelgang van die prediker? Is ek 'n eie werker of is ek 'n medewerker van God? Bou ek aan my eie sandkasteel of bou ek aan die huis van God? Sal die Here ook eendag van my kan sê, ek ken jou werke, ek ken jou arbeid, ek weet dat jy ter wille van my naam gearbei het en nie moeg geword het. Amen. Genadige God en Hemelse Vader, dit is U Heilige Gees wat ons styf maak vir die werk wat voor lê. Dit is U Heilige Gees wat ons die moed gee om dit te doen, en dit is U Heilige Gees wat ook vreugde in ons hart sit terwyl ons dit doen. En so bid ons dan vir elkeen van die lidmate van hierdie gemeente, maar ook U kinders die wêreld oor, dat U vir hulle in liefde en genade sal aansien, dat die Here Jesus Christus 'n voorbeeld vir hulle voor oë sal wees, dat hulle sal vashou aan die volmaakte werk wat hy verrig het, en dat hulle volmoed hulle dagtaak sal lewe. Ons bid dat U vir ons hierdie werk ook sal seën ten spyte van die onguns van die tyd waarvan ons nou sal sing, die onguns van die tyd, die ekonomiese toestande, die veiligheid, die misdaad in die land, die regering wat korrup is, 'n wêreld wat besig is om te disintegreer vanweë die chaos in sy eie midde. Ons bid dat U vir ons werk sal laat doen, met blymoedigheid en vreugde en met ywer. Ons bid dat U vir die kinders die nodige middele sal gee om hulle werk te doen. U is die Vader van alles wat goed is, die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, ons Verlosser. Amen.